Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Vandag was 'n bewolkte grysdag in die Suidwes-Kaap met sterk wind wat gewaai het en teen vanmiddag laat het reën ook begin uitsak teen die Skiereiland se berge. Dit gaan gepaard met 'n koue front wat vanaand oor die suidwestelike gebiede inbeweeg. Dit het vandag gesorg vir stormsterk wind oor die kusgebied en ook baie sterk wind oor die aangrensende binneland en swaar reën kan ook vannag oor dele van die Kaapse metropool verwag word. Soos wat die front ooswaarts beweeg, is daar môre 'n 80% kans vir reën in die Suid-Kaap en ook in die Klein Karoo. Reën word later in die Oos-Kaap verwag, maar dit gaan 'n warm sonnige dag wees oor die noordelike en verre oostelike gebiede en dit sal ook so bly vir die volgende paar dae. In KwaZulu-Natal verwag ons 'n maksimum van 27 in Ulundi, 'n koel oggend met 'n minimum van 5 grade in Ladysmith, hoofsaaklik sonnige toestande. Ligte reën word teen die Oos-Kaapse kus verwag teen môre aand, maar oor die westelike gebiede sal dit vroeër begin reën en dit gaan koud wees in Graamsstad en Bisho. 'n Koue, bewolkte dag lê voor in die Wes-Kaap met 'n maksimum van 12 grade in George en daar's 'n 80% kans vir reën in die Suid-Kaap. Ons verwag ook goeie kanse vir reën vir die suidwestelike gebiede, veral in die oggendure. Kaapstad met 'n maksimum van 15 en noordwaarts 17 grade in Vredendal. In die Noord-Kaap môre sal dit koud wees, veral oor die hoogliggende dele, slegs 9 grade in Sutherland met ligte reën. Die res van die provinsie hoofsaaklik sonnig en winderig. In die Vrystaat verwag ons aangename dagtemperature, 20 in Bloemfontein en Forest-Smith, maar dit sal koud wees aanvanklik. Oor Noordwes hoofsaaklik sonnige toestande, aangename temperature, dit sal ook warm wees in Zeerust en Rustenburg met maksimums in die middel 20s. Limpopo môre baie warm, veral in die Laagveld, Palabora met 'n maksimum van 33 grade, 30 in Musina en ten spyte van 'n koue oggendtemperatuur van 4 grade in Skukuza, bereik hy later 34 en dit sal 'n sonnige dag wees op die Hoëveld. In Gauteng warm temperature vir Julie maand, 25 grade in Pretoria, maar in die oggend sal dit steeds voel soos winter. Die koue front bereik nie juis vir Namibië nie en ons verwag steeds 'n warm middag, maksimums van 25 grade in Windhoek en Keetmanshoop en in die noorde bly dit sonnig en warm met temperature in die hoër 20s. Die wind gaan môre taamlik sterk waai uit die noordweste oor die sentrale en westelike binneland met 'n taamlik sterk suidwestewind langs die ooskus, maar ligte wind langs die Wes-Kaapse kus van 10 km/h. Ons verwag na die naweek se kant toe reënerige toestande oor die suidelike en westelike dele van die land, terwyl dit warm bly in die noorde en daar kan reën voorkom langs die ooskus Saterdag wanneer die volgende koue front alweer vir Kaapstad bereik. Dit is al vanaf die Weersentrum. Geniet die aand.